Dan sê regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank af het ons vir Swys van Swys Elektries. En ek het nou al baie gehoor ouens loop hier, dan sê hulle Kois, Kois. Dis nie Kois nie, dis Swys, Swys van Swys Elektries. Hy sit hierso by my nou. Swys van Swys Elektries is ook al 'n huishoudelike naam hierso by die Viva Boere Bemarkingsdag. Hulle is ook betrokke hierso met groot borgstellings wat hulle doen rondom die krag wat hulle hierso doen, die ligte wat hulle hier opsit. Al die krag wat julle hierso sien en al die bokse wat hier opsit, word deur Swys Elektries hanteer en bestuur en beheer. Nou oom Swys, vertel my 'n bietjie Swys Elektries. Wat behels die hele pakket wat Swys Elektries doen en hoe kan julle boere en ook al almal wat in elektriese besigheid enige elektriese navraag het of behoefte het, hoe kan julle hulle help? Wimpie, dankie vir die geleentheid en ja, ek wil graag net sê dat Swys Elektries, ons is nou redelik lank in die bedryf. Ons is van 2000 af in die bedryf en ons doen 'n wye veld van toerustings en goed wat ons doen. Ons doen power factors, ons doen diesel generators, ons doen gewone krag instandhouding, konstruksie op groot fabrieke. Ons doen solar sisteme. Ons doen 'n redelike wye veld van werk oor die hele gemeenskap vir die boere. Ons laaste tyd konsentreer ons baie meer op energiebesparing, dat ons na boere toe kan gaan uitgaan en vir hulle kan probeer aandui om te kyk waar kan hulle energie bespaar. Nou dat die load shedding so half en half bietjie verby is, het die fokus verskuif na hoe kan ons krag spaar. Goed, ons Swys, oom praat nou daarso van sonpanele en dat julle dit ook doen. Is dit nog die moeite werd nou dat load shedding, soos oom nou dit half nou noem, so half op sy, hulle sê hy is op sy einde, maar onthou, ons weet dit kan altyd weer gebeur. Is dit nog die moeite werd om 'n sonpaneelstelsel by jou besigheid of by jou huis op te sit? Wimpie, definitief. Ek dink elkeen kan baat daarby om sonpanele in te sit. My aanbeveling is altyd net van ons kant af, laat ons eers by jou kom meet. Laat ons kom vir jou kyk presies wat is jou kragverbruik? Hoe lyk jou load profile oor jou tydperk wat ons daar meet? En dan kan ons vir jou presiese aanduiding gee van gaan dit vir jou die moeite werd wees, gaan dit nie vir jou die moeite werd wees om 'n sonstelsel in te sit nie. Dit is nie vir elke ou dalk 'n 5 jaar plan nie, party ouens is dit 'n 7 jaar of 'n 8 jaar of 'n 10 jaar plan, maar dit hang af van jou, hoe lyk jou profiel, en as ons jou profiel gemeet het, dan kan ons vir jou 'n presiese aanduiding gee van waar gaan jy heen en hoe lyk jou besparing. Oom Swys, ons weet versekeringsmaatskappye soek ook deesdae COC's. Hulle soek ook weer daai sertifikaat om sê dat jou krag in plek is en reik julle ook COC's uit as mense sou wou 'n COC sertifikaat wil hê? Wimpie, korrek, ja, ons doen COC's en ja, dit is altyd 'n veld wat mense vanaf wegskram, maar ek dink op die einde van die dag kry jou papierwerk in plek. As jou papierwerk in plek is wat COC's aanbetref, gaan dit jou ook help met jou versekeringseise en jy gaan ook makliker by jou versekeraar verbykom met 'n COC in die sak. Ons sou hy het nou gepraat van load factor correction. Nou, wat beteken load factor correction waarvan jy praat? Wimpie, ja, dit is power factor correction. Power factor correction is maar basies daai beginsel van daai skyn elektrisiteit wat jy gebruik of wat jy voor betaal wat jy nie gebruik nie. Teken ja, ek dink ons het almal die voorbeeld gehoor van 'n bier wat jy ingooi wat die skuim bo-op maak en jy kan nie eintlik die skuim drink nie. Beteken ons probeer net daai skuim afskep van jou kragrekening af. En terwyl ek dan op hierdie punt is, gewoonlik met 'n power factor, as jou power factor inkom, dan moet jy jou diesel generator afsit. Ons het ook nou 'n nuwe Beginsel rondom die PAL factors wat ons 'n thyristor based PAL factor gebruik en jy kan hom selfs gebruik al loop jou generator. O, oh, dit is, jy sien, tegnologie kom nou al weer by. So ons kan luister ook. Hulle is baie lank al in hierdie bedryf, Sways van Sways Elektries, rondom elektriese werk, rondom sonpanele. So kontak hulle asseblief direk met al julle kragbehoeftes en al julle kragbenodigdhede. Waar kan mense julle in die hande kry? Waar is Sways Elektries geleë? Wimpie, ons is in Louis Trichardt gestasioneer. Ons werk redelik wyd op hierdie stadium. Ons werk van Pietersburg af, Messina, Oldhuis, Pondrif, Toyandou, Malamulele, alle omgewings. Ons het ook al wyer gewerk Pretoria se kant toe. Teken mense, julle kan ons enige tyd kontak. Kyk maar net op ons webwerf. Daar sal julle al die besonderhede kry onder Sways Elektries. As julle dit daar intik, sal julle ons daar kry. En die kontaknommer wat julle ons kan kontak op is 082 498 1484. Ek herhaal net weer, 082 498 1484. Daar's hy, behalwe dit wat julle nou gesien het, as julle dit dalk gemis het, kan julle ook Sways Elektriese kontakbesonderhede kry op ons aanlyn platforms, Instagram en Facebook van Vivo Boere Bemarkingsdag. Al ons groot borge se kontakbesonderhede word daar gelys en natuurlik is Sways Elektries een van hulle. So julle kan dit aanlyn daar ook kry. Dan wil ek graag van die geleentheid gebruik maak om Sways van Sways Elektries ook te bedank dat julle nou al vir 4 jaar na mekaar 'n groot borg is hierso by die Vivo Boere Bemarkingsdag en dat julle hand ook altyd oop is vir die gemeenskap en dit is altyd lekker om met so 'n maatskappy besig te doen. Mag Sways Elektries van krag tot krag groei en maak 'n draai daar by hulle C39 stal. Hulle het daar 'n container opgesit wat slegs uit sonpaneelkrag werk met 'n aircon in, met alles in wat hulle daar vir jou demonstreer. Hoe werk dit en hoe werk die dinge en hoe werk so 'n tipe stelsel op 'n klein maat, maar jy kan dit al hoe groter maak. So maak 'n draai daar by hulle stal en gaan kyk 'n bietjie wat het hulle op display daar. Hulle het ook 'n paar ou transformers daar op display wat ook 'n bietjie na gekyk kan word en gesels 'n bietjie daar met hulle en kry 'n kontaknommer vir toekomstige besigheid. Baie dankie, oom Sways. Baie dankie, Wimpie, alles ter wille van ons kinders. Daar's hy. Baie dankie.